Professor Andries Besuidenhout sluit bij mij aan via Skype. Hij doseert ontwikkelingsstudies bij de Universiteit van Fort Hare. En ook aan mij zit Gert van de Westhuizen, die meningsredacteur van Netwerk 24. Andries, ik wil bij jou beginnen. Is die EFF niet baie slim hier om wat hulle beskou as 'n gaping in die mark vir 'n vakbondachtige beweging te vul nie? Waldemar, ik denk aan de ene kant is hulle slim en hulle is recht dat daar vacuüm is. Ik denk daar is een algemene gevoel dat baie van Suid-Afrikaanse vakbonde niet ernstig kyk na een paar brandende kwesties nie. Ek dink die EFF sou eintlik 'n type van een alliantie vernoot wou gehad het in bijvoorbeeld NUMSA of AMCU, en hulle het geflikvlooi een paar jaar geleden, maar die flikvlooierij het nooit tot in een romanse ontaard nie. Ek dink beide AMCU en NUMSA is baie voorzichtig om die type alliantie aan te gaan wat Kusatu met die ANC het. So ek dink hier is een type van een strategie van die EFF miskien om van die vakbonde te laat heroorweeg oor hoe hulle met politieke partijen omgaan. Want Gert, hulle tactieke is baie meer militant as wat ons leer ken het by die ANC geaffilieerde vakbonde die laaste generatie. Weet, hulle dreig om vulstasies op Kareedou te sluit as vrouwen in die aand daar werk. Hulle vandaliseer klikswinkels en so. En hulle behaal dikwels sukses volgens hulle in die oor van hulle lede. Sou jy, hoe typeer jy hulle tactieke wanneer het kom by die arbeidskwesties? Sou mens dit as intimidasie kon beskryf? Inderdaad, Waldemar, dit is uiteraard intimiderend van aard, maar jy weet, dit is dieselfde tactiek wat hulle in die politiek gevolg het, want jy onthou, oppositie was maar half dooierig gewees, en Zuma het gemaakt wat hy wou, hier skielik kom die EFF, en hulle bedryf 'n ander soort oppositiepolitiek, hulle vul 'n ruimte waar daar was, jy weet, met konfronterende oppositiepolitiek, hulle kry vir Zuma op die agtervoet. Dis baie dieselfde wat nou hier gebeur nie, daar is 'n vakuum wat ontstaan het, want, ag jy, Kusatu, maak hy nog iemand opgewonde, jy weet, noem ze al die vakbonde, hier skielik kom die arbeidskantoor van die EFF, hulle is konfronterend van aard, intimiderend van aard, jy weet, en toch slaag van hierdie goed, jy weet, by Kliks het dit geslaag, want Kliks het die knie gebuig teenoor die EFF. Baie mense het gesê, hulle moes het nie gedoen het nie, jy weet, maar dit leid tot geweld, dit leid tot konflik tussen mense, tussen groepe, wat nie 'n goeie ding is, noodwendig altyd. Ja, Andries, dit maak dalk die EFF se lede opgewonde, dit maak beslis nie die privaatsektor opgewonde, wat gedreig word met uitnodiging van die EFF, om te sê, ons is dinsdag 2 uur by julle nie. Waldemar, ja, die apteekmaatskappy het die afgelope tyd die probleme in die gesig moes staar en moes 'n type van 'n apologie aanteken in openbaar wat opgeneem is en toe uitgesaai is. So dis waarskynlik die type repertoire waarin die EFF belangstel. Ek dink egter hulle sal miskien nie 'n perd op wat hulle moeilik gaan kan ry. Op hulle webwerf kan jy 'n saak onder hulle aandag bring en jy kan dokumente oplaai. Hulle het ook 'n tegnologie vernoot in 'n klein IT-maatskappy wat in Woodstock in Kaapstad geregistreer is, wat volgens hulle webwerf WhatsApp, SMS en voice bots, met ander woorde stemrobotte, gaan gebruik om al hierdie klagtes aan te spreek. En ek dink, miskien is die EFF nie heeltemal realisties oor wat 'n mens doen as 'n vlaag van werkers klagtes na jou toe aankom en jy dit nie kan verwerk nie. Vakbonde het baie gesofistikeerde stelsels om met hierdie type van kwessies af te handel en daarna te kyk, en vakbonde het ook 'n inkomstestroom in die vorm van ledegeld. En ek dink die EFF moet mooi dink voor hulle hierdie saak verder vat. Ek dink het gaan 'n baie interessante nuusstorie wees om dop te hou. So hierdie die EFF gaan dalk bietjie meer afgebyt as wat hulle kan kou indien hulle oorval word deur honderde of duisende klagtes. Kom ons kyk net 'n bietjie na Brackenfell, Senekal en die ander onlangse gevalle waar die EFF in die nuus was omdat hulle 'n bepaalde geveg gekies het om op in te zoom. Die publiek is nogal skrikkerig hiervoor. Gert, is nie duidelik dat die gemiddelde Suid-Afrikaner hou van die militante houding van die EFF nie. Behaal hulle egter hulle doelwitte wanneer hulle opruk, bijvoorbeeld nou laas week na Brackenfell toe, 8 van hulle lede is negnis geneem, daar is groot skade aangerig in die stad. Is dit 'n sukses vir die EFF, al maak dit die mense van Brackenfell kwaad en bang? Ja, ek dink dit is 'n sukses vir die EFF, Waldemar, want het is duidelik dat hulle gevegte in aanhalingstekens, nou maar, dit is altyd ook nie aanhalingstekens nie, maar hulle kies dit. Hulle het Senekal gekies, hulle het Brackenfell gekies.
jy maak dalk mense kwaad, jy maak dalk mense bang, jy rig dalk skade aan, maar op die einde kan jy sê, kyk, racisme is die vijand, ons het racisme aangevat, en ons sal nie enig racisme duld nie, en kyk hoe doen ons dit. En ek dink daarom is dit vir hulle sukses, want hulle behal dit keer op keer, jy weet, hulle kry baie mense waaraan hulle kyk, ons allemaal gaan soen toe neem, foto's word uitgesaai op televisie, dis gratis publisiteit vir hulle. Goed, Andries, ons kykers sal saamstem, racisme is die vijand, dalk verskil dat dit wat in Brackenfell gebeur het, een voorbeeld hiervan was, maar kom ons beweeg na die jongste nuusberig hierdie week van EFF, die aanval op die politie in die Vrystaat deur Julius Malema net gister. Ons wys nou die aanhaling hier op die skerm. Hy het gesê die EFF sal onder bepaalde omstandighede politielede in hulle huise gaan takel. Ons sal na hul huis gaan en in hul eie huis by hul gesin teen hulle veg. Andries, die minister van politie, Bekkie Cele, het een woedende verklaring hieroor uitgereik, maar nog geen stappe teen Malema gedoen nie. Hoe op aarde behoort een demokratische samenleving hierdie type dreigement te hanteer, Andries? Waldemar, my veld is arbeid en ek is baie voorzichtig om oor politieke kwesties uitsprake te lever. Ek dink, daar word in die algemeen gepraat oor een type van een fascistische ondertoon in van die EFF se taktieke. En ek dink is dalk belangrik vir mense om die woord meer te gebruik as een mens hierdie type van acties ontleed. Ek dink, ek sal my kommentaar daarby laat. Gert, die DA het hulle vastgeloop in sekere donker hoekies van Twitter toe hulle voorverlede week na die EFF verwys het as bruinhemde en hulle met die nazi's vergelyk het. Maar daar is toch kommer dat die EFF, as hulle begin om organisaties van die demokrasie, soos die politie instellings van die demokrasie, te teiken, dat hulle selfs volgens hulle voormalige bondgenote in die ANC nou regtig te ver gaan en toch al wat te sien van die politie is 'n persverklaring. Dit was weer Afriforum en Solidariteit wat vanoggend kriminele klagte teen die EFF gaan lê het. Hoekom is daar nie sterker optrede en die bereidwilligheid om die F-woord fascisme te gebruik uit die geleedere van die ANC nie? Ja, ek sien ook Popcrew, die politievakbond, het Malema opgekap vir sy uitsprake en gesê, dis uiters onverantwoordelik om sulke uitsprake te maak, wat natuurlijk baie waar is. Jy weet, mens kry partij keer die idee, die EFF 10% steun van die kiesers, ek dink volgens die jongste Ipsos-peiling is het 13% omtrent landwyd. Kyk, hulle het geen hond haar afgemaak in die municipale tussenverkiesings verlede week nie. Maar mens kry toch die idee, die regering bly bang vir die EFF, want die EFF kalwe so klein bykie weg hier aan sy steen en die mens wil nou nie lyk of jy die EFF te hard aanvat nie, want dan jy is bang, jy staan nog een bykie steen aan hulle af, wat een baie gevaarlike ding is, jy weet. Jy moet nie so wees nie, want jy moet nie bang wees om op te tree om die demokrasie en demokratiese instellings te beskerm nie. Gert, bye bye, dankie en Andries.